Ons kyk vandag na November 2018 se finale eindeksamen. So dit was die matriek se eindeksamen wat hulle gesien het. Tot dusver het julle as matriek nou pretty much alles geleer wat julle moet leer. So julle moet nou reg wees om eindeksamens te kan uitwerk. Ek gaan julle nog so klein bietjie hier en daar goedjies leer wat nie noodwendig uitdruklik in ons curriculum is nie, maar wat hier en daar in eksamens voorgekom het. So ek gaan dit wel vir julle nog wys, maar kom ons kyk wat die basiese vraag is. So ons gaan kyk na vraag 3 nou, wat die eerste spreadsheet vraag is. Jy sal sien die vraag wat julle tot dusver gedoen het, die vraagstelle het elke keer net een groot spreadsheet vraag gehad, waarvan nou af, vir nou en vir eindeksamen, gaan daar twee spreadsheet vrae wees, vraag 3 en vraag 4, en daar sal ook in vraag 7, die finale vraag, sal daar ook 'n stukkie spreadsheet wees. So vraag 3, maak die 3 painting sigblad oop. So ons gaan werk met 3 paintings. OK. En ons moet werk in die Impress worksheet, en ek dink dit behoort die ene te wees wat klaar oop is. Jep, dis die een wat klaar oop is. Goed, 3.1. Formateer die saamgevoegde merged selle A1 tot J1 soos volg. Verander die raamkleur of border color na rooi en stel die volkleur op swart. So dis A1 tot J1, dis daai stel. OK. Ons moet die border color, line color rooi maak. Dit moet die hele border wees, so ek gaan dan sê outside border of dit nou thick is of gewoon, maak nie saak nie, maar ek moet dit die hele outside border doen. As jy, by the way, dit net in die borders gedoen het wat mens kon sien, sou jy nie jou punte gekry het nie. Toe ons het gemerk het, moes ons actually ingegaan het na print preview toe, om seker te maak dat het op al 4 die borders is. En die full color moet wees swart. Vraag 3.2. Voeg 'n funksie in sel G3 in om die vroegste jaar kolom C waarin 'n skildery geskilder is te bepaal. OK. So G3, ons moet die vroegste jaar waarin 'n skildery geskilder is bepaal. Dis 'n straightforward minimum, nê? Min. Maak sekerheid geselek tot heel onder. Yes, hakkie toe, enter, dis dit. OK, 3.3. Voeg 'n funksie in sel G4 in om die aantal skilderye te bepaal waarvoor die plek waar die skildery geskilder is, nie gegee is nie. OK, so die plek waar dit geskilder is, sien jy hier soos die place painted, nie gegee is nie. So hoe weet ek as dit nie gegee is nie? Count blank is nie ingevul nie, nê? So dit gaan wees count blank. Hierso gaan my shift, control en arrow af nie werk nie, want daar's blank spasies, so ek gaan homself moet select. Jy moet seker maak jy select hom tot heel onder, as jy hom byvoorbeeld tot by net by 119 geselect het, sal jy nie jou punte kry nie. Hakkie toe. OK. 3.4. Die funksie in sel G5 vertoon die gemiddelde breedte van al die skilderye in die werkblad. Voeg nog 'n funksie by sel G5 sodat die gegewe formule 'n waarde vertoon wat tot die naaste hoogste desimale waarde geformateer is. Byvoorbeeld 271,32 word 27140. Let wel, twee desimale plekke moet steeds vertoon word. OK, ek wil net gaan vir jou ietsie wys hierso. Die oomblik as jy sien die verduideliking moet so lank wees, dan weet jy dadelik die vraag is bietjie moeiliker. So as jy besig is om uit tyd uit te hardloop, dan skiep jy so vraag. OK. Wanneer dit sulke kort vinnige vragies is, dis die vraag wat jy doen wanneer jy tyd het. OK.
okay, as jy baie tyd het, dan kan jy obviously vra wat langer is aanpak en vra wat baie punte tel aanpak. Maar vra as jy weet jy hardloop uit tyd uit, dan skip jy die vraag wat 'n lang verduideliking het en jy skip die vraag wat baie punte tel, want dan weet jy dis gewoonlik die vraag wat baie complicated is. Dis 'n strategie om deur jou vraestel te kom as jy weet jy hardloop gewoonlik uit tyd uit. Ok, goed, so ons moet in G5 die gemiddelde breedte wat hulle klaar uitgewerk het, 'n funksie byvoeg sodat hy hom oprond, maar ons moet nog steeds 2 desimale plekke vertoon. Kom ons gaan kyk hoe doen 'n mens dit. Goed, so hulle het klaar die average uitgewerk van die gemiddelde breedte. Ons moet hom nou round up. Ok, so daar is 2 maniere. Ons kan sê round up, hierso. Daai is die number. So dan al wat ek bysit is, komma. En hier's nou die ding. Ek rond hom op nie na 2 toe nie. Ek rond hom op na 1 toe. Want 3-2 moet oprond na 4 toe, maar hy moet nog steeds display as 2. So, jy sal sien, die desimale wat vertoon is nog steeds 2, maar hy is opgerond net na 1 toe. As ek daai gelos het as 2, sien jy dan lyk hy so. So, jy moet hom maak 1. Ok, maar dis maar 'n trial and error ding. As jy sukkel om jou funksies in 1 te doen, kan jy boublokke gebruik. Hier moet jy net versigtig wees. Jy moet dan die average wat hulle vir jou gegee het, gaan cut. Verkieslik dit in die boublok area sit, want jy sal sien hulle gee nou vir jou area vir boublokke. So dan sit jy dit hier in die boublok area. En dan kan jy hierso die finale antwoord, want jou finale antwoord moet in die sel wees wat hulle gesê dit moet wees. Daar die nommer round up na 1 desimaal toe. Ok, en jy verander nie aan die formatering dat hy 2 desimale vertoon nie. Goed. Vraag 3.5. Voeg 'n sum ifs funksie, so hulle sê vir jou watter funksie om te gebruik. Voeg 'n sum ifs funksie in sel G6 om die totale versekeringswaarde kolom J te bepaal van al die skilderye wat voor 1900 geskilder is en waar die stad waar dit uitgestal word Chicago is. Ok, so nou moet ons trek hou en ons gaan die vraag weer moet lees terwyl ons na die data kyk. Goed, so ek moet hierso in G6 wees. So kyk nou na jou vraestel terwyl ek hierdie doen, nê? So kyk, dis op bladsy 8. Voeg 'n sum ifs funksie in sal G6 om die totale versekeringswaarde. So dit is in kolom J, sê hulle. Dis die ene wat ek moet bepaal, wat ek moet bymekaar tel, want dit is 'n sum ifs. Te bepaal van al die skilderye wat voor 1900 geskilder is, watter kolom wys vir my dit? Kolom C, nê? Voor 1900 geskilder is en waar die stad waar dit uitgestal word, Chicago is. Dis kolom I. Sien jy dit? Daar wys hulle exhibited in city, uitgestal in stad. OK, so kom ons begin. Sum ifs FX, sum range. Watter ene het die getalle wat ons moet bymekaar tel? Dis die versekeringswaarde. My eerste kriteria range is nou die skilderye wat voor 1900 geskilder is. So die kolom waarna ek gaan kyk is daardie range, die C kolom. Die kriteria is voor 1900. So dit sluit nie 1900 in nie. So dis kleiner as 1900. Die oomblik as ek wegklik, sit hy self my aanhalingstekens in. As ek dit doen op my eie en direk intik, sou ek self die aanhalingstekens moes invoeg. Met kriteria range 2 moet ek nou kyk wat die stad is waarin dit uitgestal word. En dis kolom I.
en dit moet gelijk wees aan Chicago. Mag ek gaan klik op Chicago? Nee, ek mag nie dit doen nie, nee? Want net nou verander daar die selse inhoud. So ek moet self Chicago gaan intik. Ok. As jy nou regtig 'n vreeslike begeerte het dat jy nie Chicago wil intik nie, mag jy Chicago gaan copy in die building block area gaan sit. En dan mag jy met die sum ifs verwys na Chicago in daardie blokkie. As jy dit wil doen, dit mag jy doen. Maar jy mag nie na Chicago verwys binne in jou data reeks nie. Hierdie kolomme, hierdie gedeelte is jou data reeks. OK. Goed, daar's my sum ifs. Vraag 3.6. Selle B9 tot B120 bevat die volle name van die kunstenaars van die skilderye. Gebruik 'n sigblad eienskap om 'n tweekleurige geskakeerde vulkleur two-colored fill gradient fill outomaties op die unieke waardes in hierdie selle toe te pas. So ek het formatting wat ek moet toepas outomaties. Wat sê dit vir my? Wat beteken dit? Watter feature moet ek gebruik om outomatiese formatting toe te pas? Hey, sê gaan vir my. Wat kan ek gebruik om outomaties formatting te doen? Conditional formatting. Dis al wat ek kan gebruik vir outomatiese formatting. OK. So hierso die kunstenaars se name. Hulle het gesê, gebruik 'n sigblad eienskap en om een of ander vulkleur outomaties toe te pas op die unieke waardes in hierdie selle. Goed. So in conditional formatting, jy moet dadelik weet, as jy sien daar's formatting wat jy moet toepas en hulle sê daai formatting moet outomaties gebeur, dan moet jy dadelik weet in jou kop, hierdie moet met conditional formatting gedoen wees. So nou moet jy gaan soek in die menu, waar die hel gaan ek nou unique values gaan kry? Kyk. Kom ons gaan kyk. Hier's duplicate values, maar daar's nie unique nie. Okay, maar dit is amper dieselfde. So kom ek gaan kyk wat staan daar. Duplicate values. Hey. Hier kan ek dit verander na unique toe. Sien jy? En dan al wat ek hierso moet doen is ek moet dit dan gaan verander het na 'n custom format toe. So custom en dan moet ek self die fill gaan verander het. En hulle het gesê dit moet 'n two color gradient fill wees. So dis 'n fill effect, twee kleure. Ek hoef nie daaraan te verander nie, dit was klaar die default. OK. Sien jy, nou is die mense wat net een skildery het, is dan outomaties geformateer. Vraag 3.7. Kolom C bevat die jaar waarin die skilderye geskep is. Voeg 'n formule in sel D9 om die ouderdom van 'n skildery te bepaal deur die huidige jaar te gebruik. Die formule moet vir enige jaar kan werk. Goed. Kolom C bevat die jaar waarin die skilderye geskep is. Ek moet 'n formule insit in D9 om die ouderdom te bepaal en ek kan nie net die ouderdom intik deur self in te tik 2019 nie, want gewoonlik sal mens net sê, okay, dis 2019 minus die jaar waarna hy geskilder is, nê? En as jy dit gedoen het, sal jy 1 punt kry uit die 3 uit. Goed.
So moet ook nie iets ooploos nie. As jy kan uitfigure hoe jy dit halfpad kan doen, doen dit daai halfpad. Maar hulle sê nou, ek moet dit bepaal deur die huidige jaar te gebruik. So dit moet kan werk en dan sê hulle die formule moet werk vir enige jaar. So ja, hier gaan ons gebruik en watter funksie kan 'n mens gebruik om vandag se datum te kry? Perfek. So ek gaan die twee saam met gebruik. So ek gaan sê die year van wat? Van today. Sien jy? So today het sy eie ronde hakkies en year se ronde hakkies is om today. Sien jy? Want year moet jy moet mos die nommer wat jy wil die jaar van uittrek binne-in die hakkie sit. So today sal vir 'n mens die antwoord gee as 'n nommer en dis hoekom ek dit binne-in hier se hakkies insit. Kyk, dat sy en hy geef my dieselfde antwoord, maar nou, selfs as ek dit oopmaak volgende jaar of verlede jaar, dan sal dit vir my 'n ander antwoord gee, want hy is gebaseer op die huidige jaar. Kyk, het gesê, gebruik enige sigblad eienskap om al die duplikaat kunstenaars uit die lys uit te verwerder in die duplicate werkblad. So dis nou iets wat julle nog nooit van tevore gedoen het nie, maar hulle mag nie vir jou so iets vra as dit nie maklik genoeg is om uit te figure nie. OK? Dis half die reël. So jy select die data en gaan search net. Duplicate. Hey, hier's 'n remove duplicates. Would you look at that? Okay, nou moet jy net actually lees wat hier staan. To delete duplicate values, select one or more columns that contain duplicate values. Die kolom wat duplicate values het, is die kunstenaar. So eintlik moet ek hierdie untick. Ek het nie getoets of dit se werk as jy hom albei aangelos het nie, maar die regte manier om dit te doen is om net die kolom wat die duplikate het uit te vee of te select. Dan sê jy okay. En ek het 45 waardes wat oorbly en let 67 uitgevee. Ek dink ek het gesien by julle hy daai hoeveelheid uitgevee selfs al het jy albei getik gehou. Gaan, dis nie regtig die regte manier nie. Dit het nou maar afgehang van die data. Okay. So dit is die enigste manier om daai ene te beantwoord. Goed, vraag 3.9. Werk in die chart werkblad. Werk in die chart werkblad. Volg die instruksies hieronder om die grafiek te vertoon. Yes. Goed, so in die chart werkblad, kom ons gaan daartoe. Hier is die data. Daar is 'n grafiek vir ons gegee. Kom ons kyk wat sê die instruksies. Volg die instruksies hieronder om die grafiek te verander. So ons mag hom nie oorskep nie. Ons moet die een wat vir ons gegee is verander om soos die voorbeeld hieronder te vertoon. Verander die grafiek om slegs die data in te sluit van al die plekke waarvan die name met die letters L tot P begin. Okay, so daai kon jy op 1000 verskillende maniere gedoen het. Personally, wat ek gedoen het, is ek het die data 'n filter opgesit. Dis vir my die maklikste gewees. En dan het ek actually gesê, by custom filter, begins with L. Ek dink so iets, ek het so iets gaan doen, maar okay. Either way, of jy kan hulle hierso gaan tik, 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 of hulle het aanvaar as jy actually, hulle het actually aanvaar as jy letterlik die data gaan delete het wat daar nie moes wees nie. Maar dit het nie baie netjies uitgedraai nie. Die beste manier sal ek sê wat op die einde die beste uitgewerk het, was om die data, om die grafiek net te sê select data en terwyl hy nou so wys wat die selection vir die grafiek is, om actually die selection oor te doen en die selection te maak van L tot P, dat hy dan nou net daar die data gebruik. Dis die beste manier.
Jy kon nie so ook geantiek het totdat jy blou is, maar dit is dis ook reg. Maar dis baie werk. OK. Volgende. Verander die vertikale asse vertoon eenhede vertical axis se display units na biljoene. En dan gaan ek sommer die volgende een opdoen, vertoon location as die horisontale as se titel daaronder as jy na daai ene kyk. So ek moet hierdie ene na biljoene toe verander. Ek kan dan sê format axis. Hierso is die display units billions. En ek moet 'n titel bysit vir die horisontale as. O, hy wys klaar daar is een, dis aan. Axis titles, o, horizontal, daar sê hy, daar het ek eentjie bygesit en dit moet wees location. OK. Dan voeg enige moving average trend line by die grafiek. Nou as jy hierso gaan kyk, jy weet ook nie wat is 'n trend line nie. Maar hoe add jy iets nuuts by die grafiek? Jy klik op plus. OK? Ha, hier's ene wat sê trend line. Hierso's niks anders wat sê moving average nie, maar hierso's ene wat sê 2 period moving average. So klik op hom, daar gat jy. Daar's jou 2 period moving average. Jy kry seker 'n ander moving average. Jy kon seker 'n moving average. Hoekom het hy nou lineair ook gaan staan en wys dit? Come on, undo, as hy. Jy kan nie 'n moving average op 'n ander periode ook stel en dan het hulle dit ook aanvaar. So enige moving average trend line kan jy bysit. OK, dan next up, verander die legend se teks series 1 om te vertoon as value, om value te lees. OK, en dan laastens vul die plot area agtergrond met die flowers prent wat in jou eksamen leergids gevind word. Goed, so hierdie ene moet lees as value, so select data. Daar moet nie staan series nie, daar moet staan value. En laastens moet ek hierdie plot area gaan vul met 'n prentjie, picture. Oei, kom ons gaan kyk, een wat ek nou baie gebruik het. Oei, come on. Desktop. Daar sê flowers. Daar sê. En daar sê klaar. Okay.